Goeiemôre, dit is Woensdag die 14de Januarie. Vanoggend Johannes 20 vers 17. Hier sê Jesus vir Maria: "Moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie. Maar gaan na my broers toe en sê vir hulle: Ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God, wat ook julle God is." God is ook ons Vader. Ons kan sy stem hoor. Hy is die een wat met ons praat, hy is die een wat na ons toe uitreik, dat ons kan weet dat hy ons liefhet. Ons is die kinders van God wat kan hoor hoe hy met ons praat deur sy woord, die Bybel, deur sy Heilige Gees wat in ons werk, deur dit wat ons rondom ons in die skepping sien, deur mense wat oor ons lewenspad kom. Mag jy God se stem hoor. Mag dit vir jou ook die stem wees van die Hemelse Vader wat jou liefhet. Mag jy weet, soos Jesus sê, dat God die Vader ook jou Vader is, dat hy jou God is, dat hy met jou kommunikeer. Hoor hom, luister na hom, vind vrede in sy teenwoordigheid. Dankie Here dat ons aan U kan behoort, dat U ons Vader is, ja, dat U ons God is. Help ons deur die Heilige Gees om U stem te hoor. Ja Here, om gehoorsaam aan U te lewe. So maklik, Here, kan ons vir ander goed luister, vir die wêreld, vir onsself, doof raak vir U. Maak ons sensitief vir die stem. Mag ons by U, U wat ons God is, wat ons Vader is, vrede en hoop vind. Dankie dat ons vir mekaar kan bid as gelowiges. Dat ons kan bid vir hulle wat siek is, vir genesing, vir hulle wat hartseer is, vir troos. Here, vir hulle wat bekommerd is, vir rus en vrede. Here, vir wysheid oor hoe om die moeilike sake van die lewe te hanteer. Geef vir ons elke dag hoop en maak ons getuies van U lig en U heerlikheid. In Jesus Christus se naam. Amen.